Dag in naam van Jesus, die duivel wat hy geld vashou. Ek maak alles los nou. Elke plek wat hy waar die prosesse vasgehaak word, gestagneer en gefrustreer word, ek maak het los. In die magtige naam van Jesus. In Jesus magtige naam, ek release die geld nou. In die naam van Jesus. Ek breek elke aanval van die vijand. In die naam van Jesus. Ek drijf hulle uit die lewe uit. In die magtige naam van Jesus. Ek sien na hande nou, ek sien na dokumente, en ek verklaar is gedoen in Jesus' machtige naam. Amen. Amen.